Baie welkom by Agape. Die klein gemeente, die groot groot hart. Ons het vandag 'n baie interessante tema. Ons tema is, ek lees dit vir jou, die patrone van onpaai. Die lewe is vol onpaai. So baie gebeure dat ek en jy 'n droom het, 'n visie, dis dalk 'n besigheid wat ons wil begin of 'n nuwe farsverhouding waarna ons is en ons is op pad iewers heen en dan skielik kom ons agter ons is nie mos wil wees nie iewers dat ons op 'n ompad beland. Ek dink in Engels sê die lewe gooi vir ons 'n curve ball. En agter vandag praat oor die betroë van ompaai, want jy sien as ek en jy 'n ompad verstaan, as ons die wil en die plan van die Here met ons ompaai verstaan, dan gaan ons ook verstaan hoe om te navigeer. Wanneer ou dae het ons nog kaarte gebruik, vandag gebruik ons die GPS. Nakom daas ek in 'n groot stad ingery het in tyd van kaarte. Wo onseker in ons eie kuier, 'n ou gevoel het. Jy so gevoel jy's op pad iewers heen, maar jy het geen sekerheid dat jy daar gaan uitkom nie. En die lewe werk net so baie keer is ek en jy op pad en sonder 'n padkaart. Klou daai insecurity aan ons vas. En vandag gaan ek en jy ontdek hoe kan ons deur hierdie ompaaie kom sonder om ons vas te draai? Dارفsatte ons man wat eendag gesê het, celebrate endings and you will manage the uncertainties. En dis die waarheid, as ek en jy leer hoe om die eindpunte kan sien, hoe om om die ompad te kyk en ons visie daar aan die einde te kan sien en in die oog te hou, dan raak jy onsekerhede in die lewe sommer baie want menn erg nou sonder 'n padkaart het jy geen bestemming nie want jy weet nie hoe om daar uit te kom nie sonder 'n geestelike padkaart het ek en jy geen geestelike bestemming nie dan kom ons praat vandag 'n bietjie van die oor die kenmerke van Ompaaye en ek gaan praat oor drie kenmerke drie dinge wat Ompaaye Ompaaye maak en drie dinge wat gebeur op die Ompaaye van jou lewe sodat ek en jy kan leer wat om te maak watter keuses om te maak wat om te doen as die leeue daai curve ball na ons toe gooi. Nou die heel eerste ene is Ompaaie. Beels altyd toetse. Ek weet ek en jy is allergies vir toetse ons hou nie van toetse nie, maar Ompaaie beels altyd toetse. Daar was 'n man met die naam van Heskia. Hy het die tonnel gebou onder deur die berg Moria in die Riesel. En ek was jare terug daarso en ek het gestap deur daai tonnel. Soms is daai tonns tot 90 meter diep onder die berg. En wat baie interessant was, is 4000 jaar gelede, maar daai manne het van twee kante af gegrawwe in hierdie kronkeltonnel so gegrawwe dat hulle op die ou einde van mekaar by mekaar uitgekom het. Jesus het vir die man gesê gaan was jy in die bad van Siloam. Nou die bad van Siloam, se water vloei letterlik deur daai tonnel tot in die bad toe. Ons het daai roete gestap en ek het so in dit gestap en en ek het gedink aan hoe amazing was hierdie man Jeskia. Nou daar's 'n skrif in die Bybel wat dit amper lyk asof die Here teen Jeskia gedraai het. Hoor wat sê hy in 2 Kronieke 32 vers 1. Maar twee regerders van Babel word voëders naam te gestuur het, dis nou Jeskia om navraag te doen oor die wonder wat in sy land gebeur het het God hom verlaat. Swaar woorde daai. 'n Amazing ding gebeur in Jeskia se land onder sy regeringskap. In die volgende woorde wat ons lees, God het hom verlaat. Wanneer ek en jy op 'n ompad is, dan voel ons baie keer asof God ons verlaat het. Maar hoor wat sê die laaste deeltjie van daai versie. Dit was om hom te toets om sy eie hart Die Here het gesien, Jesus Kia het 'n toets nodig waarin hy sy eie hart kan ontdek. En moontlik is jou en my ompad vandag. Daai ompad wat die Here ons harte toets, sodat ons kan ontdek wat in ons hart aangaan. Toetse openbaar die harte van mense aan hulle self. En ek weet, ek en jy Oor nie van toetse nie. Ek is 'n ou wat haastig is, ek haat om pad. Maar die Here sê hy sê gees onttrek van Jeskia. So dit sy eie hart kon leer ken. En ons gaan vandag baie praat oor onpaaie maar ook oor die nabyheid van die Here saam met ons in die onpaaie. Daar's 'n man wat gesê het the word impossible is only in the mind and not in the heart kom dan kyk het dit gesê die woord onmoontlik leef hier bo en hier hier in die hart nie want jy sien hier in die hart is daar 'n spesiale plek en die koning van die heelal die een wat alle dinge moontlik maak die een by wie alle dinge moontlik is leef hier so wanneer ek en jy leef van hier af dan is 'n klomp dinge skielik onmoontlik maar wanneer ons leef vanuit ons hart uit wanneer hy nou by ons is dan leef ons vanuit 'n plek waar God ons kan help. Nou toetse is daai ding wat die fokus verskuif van ons verstand na ons hart toe. Fisiese toetse toets ons verstand, dit wat ek en jy doen as ons eksamens skryf, toets ons kennis en ons verstand, maar geestelike toetse toets nooit ons verstand nie. Dit toets nooit oor hoe skerp ons strategie kan uitdink nie. Dit toets ons hart. Ons hart is daai plek worde onmoontlike leef. En wanneer die toestand van ons hart reg is, dan raak die onmoontlike skielik moontlik. En is dit nie moontlik dat dit die ding is wat Vader God op 'n oompad in ons lewe wil laat gebeur nie? Hy wil die fokus skuif na ons hart, daai plek waar die onmoontlike moontlik is. Nou ek en jy gaan baie vandag praat oor die lewe van Josef. En sy lewe was vol onpaaiheid, letterlik geleef van die een onpad na die volgende onpad. Hy kry 'n droom, en die volgende oomblik is hy onder in 'n put. En hy ry daarna na sy verkoop as 'n slaaf. En net toe hy begin sukses kry in die in die huis van Potifar, toe beland hy in die tronk. En eers daarna het hy by sy bestemming uitgekom, die onderkoning van Egipte. Maar die grootste gedeelte van Josef se Josef se lewe het hy geleef in toetse in ompaai. Is dit moontlik dat daar er baie ompaai in jou lewe is? Is dit moontlik dat Vader God jou toets en toets en toets omdat hy 'n groot plan het met jou? Toetse laat ons onveilig voel. Toetse maak dat ek en jy by die plek kom waar ons voel nee, ek maak nie die kat nie, ek gaan dit nie maak nie. Ons besluit sommer voor die tyd ons gaan nie deurkom nie en daarom stres ons oor die toets. Maar Vader God gebruik toets om ons hart vir ons te wys. Daai stadium, toe die toetse daar was, was Josef slaaf gewees. Maar aan die einde van sy pad, toe hy deur al die onpaai is, toe raak hy die onderkoning van die magtigste volk op daai stadium in die wêreld. Ons bewonder vandag nog die piramides wat die Egiptenare in daai dae gebou het. Josef beweeg van slaaf af na onderkoning toe. Kan dit wees vandag dat ons kan sê dat toetse bepaal hoe ons eendag gaan regeer. Jy voel dalk soos 'n slaaf vandag. Die die wêreld het jou dalk so teleeggestel dat jy voel jy's in slawerny. Maar moontlik. As ek en jy op die plek wat die Here besig is om ons voor te berei, om te kan heers eendag maar dit sien toetsbou vertroue en selfvertroue. Dit ek en jy het nodig om ons vertroue op twee plekke te sit. Eerstens in die Here, dis die vertroue, en dan selfvertroue in dit wat die Here in ons gedoen het. Johan Wolfgang het die volgende gesê. As soon as you trust yourself, you will know how to live. Die oomblik wanneer jy dai selfvertroue by mekaar maak. Dans jy weet hoe om te leef. Nou my vraag vandag is, wat is die lesse van Ompaaie? Wat is die lesse van Tuttoetse? Nou ek glo die, die belangrikste les wat ons leer uit die lewe van Josef is moenie die hand van God verwar met die optrede van mense nie. Jy sien, Josef se eie broers het hom in die put gegooi. Sy eie broers het sy lewe ontspoor. Nou bly staan dit met gelyk asof mense letterlik sy toekoms verongeluk. En as so ek en jy die hele dag besig is om te kyk wat mense doen, dan gaan ons begin miskyk wat God in ons lewe doen. En jy ken daai mense. Hulle is die hele tyd besig om te praat en te droom en te top oor wat mense aanval en jy moet die hele tyd luister hoe mense hulle teleurgestel het, het en iewers is altyd mense wat verantwoordelik is vir die drama waar hulle sit want vandag wil Vader God jou o afval van die mense af en hy wil vir jou vra vra is dit nie moontlik dat ek in die saak is en nie die mense nie die einde van sy lewe sê Josef hy volg hy sê sy broers ministeries niks nie kwaad vir julle nie julle het my wel weggegooi julle het my wel verkoop as 'n slaaf maar raai wat God het 'n pad voorberei sodat ek vir julle kan voorsien wanneer die groot hongersnood kom Wanneer ek en jy fokus op wat mense doen. Wanneer ons sê ons mense is verantwoordelik vir die ompad waarop ons is, dan mis ons die doel van die ompad. En as een les in die lewe wat ek geleer het, is jy die doel van jou ompad mis, dan bly jy in daai ompad. Dan raak daai ompad baie lank. Nou wat belangrik is vir jou en my vandag om huis toe te vat. Moenie dink omdat mense jou ontspoor het is dit nie God nie. Ek wil dit weer sê. Moenie dink omdat mense jou ontspoor het, is God nie in die saak nie. Josef het baie redes gehad om kwaad te wees vir mense. Hy het baie redes gehad om kwaad te wees vir God. Hy het rede gehad onder die put om te voel. Die Here het vir my droom gegeen. en nou skielik het God my totaal verlaat. En wanneer ek en jy in die put val, dan vra ons altyd die volgende vraag: Hoekom is ek hier? 'n paar stoetse. Toetse is, is belangrik. Toetse bring daai skuif. Ek praat van geestelike toetse bring daai skuif van jou verstand na jou hart. Toe. Daai toetse maak dat jou verstand eenkant gaan staan. Daar waar die onmoontlike woon in jou hart, daar waar die moontlike woon na vore kom. Die tweede ding kenmerk van oompaaie, die volgende oompaaie is die paaie van groei en van opleiding van die Here. En dit bring ons by die vraag: Wat is die Here se motief met Ompadie? Wat is sy motief by die ompad waaraan jy vandag sit? Daai pad wat jou so frustreer wat wat voel na 'n lang pad. Hoor wat sê Genesis 32 vers 2. Die Here was met Josef. En ek wil eers hier stop by die komma. Op die ompad van sy lewe was die Here met hom in die grootste ompad van sy lewe maar sy is nie alleen nie. En as jy vandag sê my lewe is op 'n ompad, ek's op 'n plek waar ek nie wou gewees het nie. Dan het ek vandag vir jou goeie nuus. Die Here is met jou. En jy gaan net nou uitvind hierdie woorde die Here is met jou is ongelooflik belangrik wanneer dit gaan oor wat ons moet leer. Ons sien ek en jy kan niks leer as jy sy hierdie gedagte vasgemaak het dat die Here is met ons. En dan gaan hy aan. Hy sê sodat hy 'n voorspoedige man was en hy in die huis van sy, van sy heer Egip naar gebly het. Wanneer jy op 'n ompad is, dan is hy daar. Please weet, wanneer jy op 'n ompad is, sy langs jou. Vers 9 in hoofstuk 39 vers 3. En toe sê hier sien dis Potifar dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak. Het hy het hom geseën. Nou hoor mooi, waar begin groei? Ons het sê om baie laat groei, maar waar begin groei op 'n ompad? Wat moet ek doen op 'n ompad om te kan groei? Die begin van vers 2 sê en die Here was met Josef. Groei beteken begin op baie punt waar Vader God met ons is. Josef het nie toegelaat dat sy omstandighede afstand gebring het ਉਸnaam en God nie. En dit is baie belangrik dat wanneer ek en jy op die ompaaie van die lewe ronddwaal, dat is nie die Here die skuld gee nie, dat ons nie kwaad raak vir mense nie, dat is nie by die plek kom waar ons sê sy skuld te wys, hele skuld dat ek daar is nie. Want groei kom wanderings langsom loop. Dis baie maklik om in die middel van 'n toets kwader raak van die Here vir die Here, maar op 'n ompad is die plek waar ons naby hom moet stap, langs hom moet stap, by hom moet stap van sy teenwoordigheid is die katalisator van groei in ons lewe. Nou, die grootste toets op die ompad is die prioriteitstoets. En dit is baie belangrik. Dis miskien die grootste les wat ek en jy kan leer op 'n ompad. En die vraag wat ek wil vra, want hierdie vraag gaan jou lei na die prioriteitstoets. sien jy hom duideliker raak langs jou op die ompad as die drama om jou? Marskot 'n groter invloed op of indruk op jou gemoed as die drama om jou. Want jy sien slegs sy teenwoordigheid kan die reuk van slawerny van ons afwal. Daar Josef was 'n slaaf op baie stadie, 'n slawe, was nie baie populêre mense nie, daar was geghil en gespoeg op slawe en veral in Egipte waar die slawe daai groot piramides moes bou het, het die mense niks gevoel vir die lewe van 'n slaaf nie. En tog sê die Here, "Wanneer jy voel soos 'n slaaf, is dit net my teenwoordigheid wat jou hart teen skande, en soos die Engelsman sê, shame kan beskare." Sy teenwoordigheid skarom ons harte teenskande. Huh, ons snap ek en jy in hierdie slawerny wat ons vashou. Party mense voel hulle is 'n finansiële slaaf. Ander mense voel hulle is 'n slaaf in verhoudings wat net nie meer reg gaan nie. Alle ouens voel omstandighede wat te groot is vir hulle maak van hulle slaaf. En hoe snap jy? Lees dit uit. Hoor wat sê Genesis 39 vers 4. Josef het guns in sy oë gevind. Daai sy is Potifar en hom gedien. En hy Potifar het hom aangestel oor sy hele huis en alles wat in sy besit was, het hy aan hom oorgegee. Die ding wat jou en my uit slaweery uithaal is meer verantwoordelikheid. Ons sien dat Josef so geleef het, net sy werk so gedoen dat poortiefaar om meer en meer en meer verantwoordelikheid gegee het. In baie keer maak skande dat ek en jy minder verantwoordelikheid vat. Baie keer wanneer ons iets oorgekom het en daar kom wanneer dit die lewe ons op 'n ompad laat beland het en daar kom skande in ons lewe en dan staan ons terug. Ons duins weg van verantwoordelikheid of ons gee die verantwoordelikheid vir die pad waarop ons is vir iemand anders. Ons sê dis Piet se skuld dat ek hier is of is my man se skuld en vir my vrou se skuld dat ek hier is vir my baas by die werk of die regering ons vat alu minder verantwoordelikheid maar die kort pad uit die lang ompad uit is om meer verantwoordelikheid te vat en my vraag vandag is watter emosie laat ons wegskram van meer verantwoordelikheid en ek kan daai emosie opsom in een woord skande laat ons wegspreek Kol Jüngery volkne gesê shame is 'n soul eating emotion. Skande eet jou hart op, dit vat jou guts weg. Dit vat dat jy maak dat jy vir niks meer van verantwoordelikheid wil vat nie, dat jy nie wil volunteer vir iets nie, dat nie kan groei in jou loopbaan en in jou werk nie want jy loop die hele tyd onder die kleed van skande rond. Nou wat het Josef beskerm teen die skande van slavernery? Onthou hy was 'n vry seun was se pa gewees. En skielik is hy 'n slaaf in 'n vreemde land. En ek glo die ding wat wat soos 'n kombers Josef se hart beskerm het teen skande was sy verhoudings, die verhoudings in sy lewe. Verhoudings beskerm ons. Pas hulle mooi op. Onthou jy ons het gesê ons wil skuif van ons kop na ons hart en 'n verhouding is 'n harttoestand. Dis nie 'n koop toestand net as jy verhoudings het wat nie meer passievol en warm is nie as gevolg van die feit dat jy wette nakom as jy op die verkeerde plek. Want verhoudings leef in ons hart, nie net in ons gedagtes nie. Jy sien Josef was tweede in Potifar se huis voordat die Here hom tweede in gesag in die land gemaak het. So sy eerste verhouding was nie 'n groot verhouding. Hy het 'n klein verhouding met Potifar eers mooi oppas voor die Here vir hom en hy 'n groot verhouding teenoor Farao aangestel het. Nou, ons het net nou gesê dat onpaaie is die paaie van groei en van ontwikkeling. En nou wil ek kom by die derde kenmerk van onpaaie. Onpaaie leer vir jou en my hoe mee versoekings van die lewe te hanteer. En versoekings is gelyk aan nie net sonne nie, versoekings skiet ons letterlik in die voet. Hoor wat sê Genesis 39 vers 7. Na hierdie dinge het die vrou van sy heer, van Potifar, haar oë na Josef opgeslaan en gesê: Kom hou gemeenskap met my. Vers 8. Maar hy het geweier en aan die vrou van sy heer gesê: "Kyk, deër my, is dit my heer geen kennis neem van wat in hierdie huis is. Net anders word hy sê, die my heer Potifar vertrou my so. Hy hoef nie te worry oor wat in sy huis aangaan nie. En alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Vers 9. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie. Met ander woorde, Potifar het hom so vertrou dat hy hom nie overwaga het in sy eie huis nie. En hy het my niks onthou behalwe u, omdat u sê vrou is nie. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Nou wat baie belangrik is, Josef sê eintlik vir haar: Ek kan nie vir jou ja sê en saam met jou gaan slaap nie. Want daar's twee primêre verhoudings in my lewe. Die eerste een is Potifar wat my vertrou met alles wat hy het. En die tweede een is my verhouding met God. Hoe kan ek hierdie twee verhoudings benadeel? Die Sinaïs besig om die regte lesse oor die lang ompad van hom te leer. En daarom is daar twee redes hoekom mense kan sterk staan wanneer versoeking oor hulle pad kom. En die eerste eene is vrees vir die gevolge van hulle keuses en dis hoekom hy sê hy het alles wat myne wat syne aan my oorgegee. Met ander woorde, wat gaan die gevolge wees as ek nou lol met sy vrou? Dan gaan hy my keel afsny. Sy so, het baie wyse besluit gemaak en en so min dink ek en jy aan gevolge. Ek ry nou die dag hieso mispad af pad universiteit toe en 'n vrou draf mooi en nou draf kleure langs my verby maar terwyl sy draf rook sy se gereek. En ek dink so by myself my tannie ken jy nie die gevolge van wat jy doen nie. Jy het draf in rook gely, het jy geen insig in oorsaak en gevolg nie. En dit is baie belangrik. Dat op die pad vorentoe te opblaai, om pad wat jy stap, is hy hoe lank dat jy sal sê Vader, leer my oorsaak en gevolg. Om elke draai sodat ek wysheid kan bekom. En ons weet skatte volg altyd wysheid. Maar dan is daar die tweede ding wat maak dat mense kan staan teen versoekinge. Dit is die verhoudings in hulle lewe. Ons belangrikste verhoudings maak dit ver staan. Hy sê, "Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God?" U sien, ons sondig slegs teen mense en God nie, maar die sonde meer word nie, maar om die liefde in ons hart vir God of die mense minder word. Daar nou, Josef het die waarde Ons se verhouding met Potifar en die waarde van sy verhouding met sy God verstaan en besef en gerespekteer. En daaren kon hy sterk staan teen versoekinge. Ek wil afsly. Hoe ontsnap ek die lang lang oompaaie in my lewe? Jy sien, ek ontsnap wanneer ek die finale toets skryf en die groot vraag dan vandag is wat is die finale toets? Daai finale toets is die toets wat vra waaraan in jou lewe gee jy die meeste waarde? Wanneer ek die belangrikste vrouding, die vrouding my Skepper bo aan die lys in my lewe sit. Wanneer dit die hoogste waarde het dan kwalifiseer ek vir die eerste keer om die ompad te ontsnap tendi. Eva het die appel gekies. Bo intimiteit met die Vader. Maar dit regte mag, dit ek en jy nodig om weer te kies. Ons het nodig om die Here te kies bo die appels en die versoekings in ons lewe. Abraham die vader van ons geloof vra 'n nageslag van die Here. Die Here gee vir hom 'n seun Isak. Wat gebeur? Toe hy daai seun in sy hand hou. Die seun raak net mooi 'n tiener. Toe sê die Here vir hom: "Gaan dan die berg Moria toe en offer vir Isak." Ons ken almal die storie. Net voor dat hy daai mes vat en in sy hart inbreek, dis stop die engele hom. En die Here sê: "Abram, ek het jou getoets. Wag ek in jou hart gesien om dit nie doodmaak nie. En as die Here die Vader van ons geloof getoets het om te sien wat vir hom die belangrikste is. Wees ek en jy dat ons dink ons gaan daai toets weg ver wegspring. En nie wegspring nie. Ontduik. Hoor wat sê Gandhi. En ek wil met die geluid van Gandhi se woorde in jou ore afslei action expresses priorities dit wat ons doen bewys waar ons prioriteite lê wat se kenmerke en hoe kom ek uit ompaaie uit die eersteene ompaaie behels toetse toetse skuif ons geloof van ons kop na ons hart toe. laat toe dat die Here jou toets. Moenie weghardloop van toetse nie, want dit gaan jou onpaaie net langer maak. Die tweede eene onpaaie is die paaie van groei en opvoeding. Waar is die begin van groei? Wanneer die Here naby is. Waar is die oorsprong van seën wanneer die Here met ons is? Kom ek en jy kom by die plek waar ons kan sê ek gaan toelaat dat my onpaaie my nader. Bring. Ek gaan akwaat wees vir die Here of vir mense oor my ompad nie. Ek gaan naby aan hom kom. Dan die derde eene op ompaaie, die rus om die versoeking te hanteer. En versoeking gaan oor eienaarskap van my hart. Wat is my prioriteite? Die woorde waarmee ek wil afsluit van Gandhi action expresses priorities. Mag dit wees dat ek en jy op pad na 2023 en nie in die doodsnike van 2022 by die plek kom. Waar ons kan sê daar's een, daar's iemand wat belangriker is, is enigies in my lewe. En daai iemand woon in my hart. Mag ons hierdie vakansie wat kom gebruik om om ons geloof te skuif van ons kop na ons hart. Mag ons 'n liefde hê vir ons koning wat nie net gegrond is in die gedagtes wat ons dink of die preeke wat ons luister nie maar waar sy wortels skiet in die passie in ons hart. Ek wil vandag vir jou bid dat jy nie 'n kop kristen sal wees nie, maar dat jy 'n passievolle hartskristen sal wees. Vader, ek wil elke persoon wat saam met my geluister het vandag na U toe bring. En ek wil elkeen seën om hier aan die einde van die jaar te kom op die plek Ons dis skokke van 2022 agter ons sit. Maar ons die feit dat 22 en die mense in 22 ons op Ompahlaat beland het, dat ons dit eenkans sal sien. Vader, en net ons wil sê ons wil op hierdie pad, hierdie ompad na binne loop. Ons wil kan sê God is met ons sodat ons kan deel in die seën. En ek wil elkeen seën dat elkeen wat nou my luister die prioriteitstel sal hier kom maar sal sê ek kom eerste. En wa ons sal kan saamstem met Gandhi wat gesê het ons prioriteite word gewys deur die aksies wat ons het. En ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Ek wil jou seën dat hierdie vakansie sal ingaan en sal jy rus met 'n passie. Dat jy sal lief hê met 'n passie al die belangrike persone en die persoon in jou lewe. Ons gaan steeds aan gaan elke week met 'n die aanlyn diens. Ek wil vir elkeen baie dankie sê dat hierdie jaar het verby is wat ons as gemeente finansiëel ondersteun het sodat ons kon doen wat ons kon doen en wat ons die geleentheid gegee het om baie mense se lewens beter te maak. Baie dankie. Jy het 'n aandeel in ons loon. En dan wil ek jou seën maak die regte keuse hierdie Desember. Kies 'n nawen en dis op. Ek jou kan ontmoet volgende jaar en kan sê god is met jou. Lekker week vir jou.